Ek is Marley van der Merwe en ek speel die rol van Soekie in die reeks Bloedbroers. So Soekie is hierdie blink oog showgirl. Sy kom van die platteland af. Die eerste keer wat Soekie en Willem ontmoet, is Willem a nobody. Hy kom na haar dressing room toe en hy wil hees, sy moet saam met hom 'n drankie drink en dan sê sy vir hom, gaan slyp jou diamant, voordan wil ek nie regtig enigiets met jou te doen nie. En dan kom hy terug en hy het homself verander. En hy het aansien en hy het geld en hy het passie en sy val vir hom. En in die reeks het ek nog ons gevoel dat die twee van hulle het half altyd soos 'n tiener tipe liefde. Dis 'n jong tipe liefde en daar's iets wat baie speels is daaraan. Maar wat interessant is, is dat Willem en Soekie al twee hou van die gevaar element. En ek dink dit is wat gemaak het dat Soekie so verlief is op Willem, is dat daar altyd daai iets is wat, is, jy weet amper nie wanneer Willem dit gaan verloor nie. En in sy werk, die tipe werk wat hy doen, dat dit gevaarlik is, was vir haar amper nog 'n veer in sy hoed. En ek dink sy was ook heeltemal okay om nie om sy trophy wife te wees. En saam met dit was sy hierdie flamboyante sangeres. En ook toe ek navorsing doen daaroor, wat interessant is, in daai tyd was het mense nogals hulle wenkbrauwe gelig vir 'n vrou wat jazz sing. Vooral in Suid-Afrika was dit amper taboe. En Soekie het dit nog steeds gedoen. So dit sê al vir my, sy was baie forward thinking in die manier wat sy dinge gedoen het. Ek dink is 'n bitter moeilike ding om te verouder in 'n reeks, vooral 34 jaar, want ek dink as ek wat van 'n verhoog agtergrond afkom, is alles altyd so groot en jou veranderinge is so groot, maar op kamera is die challenge om dit subtiel te hou. So ek het op die ouene besluit om nie op die fisiese te gaan nie, maar eerder te konsentreer hoe Soekie se gees verweer oor 34 jaar. Een persoon wat ek ken het gesê, in the beginning of your life you wrestle with the devil, and after 30 you start wrestling with God. En ek het dit net totaal en al daarop probeer baseer en dit het my geïnspireer om te gaan, okay, in die begin van Soekie se lewe is sy hierdie vrou wat enige iets kan kry. Sy is beautiful, sy is talentvol, sy is op die verhoog, sy kan enige man kry, sy kan enige plek gaan, sy het regtig die wêreld wat voor haar lê. En aan die einde van die reeks is sy 'n bitter vrou, is sy ek wil amper sê is haar siel afgemat, is haar siel verweer oor die donker kaarte wat die lewe vir haar gedeel het. As dit kom by haar verhouding met haar man, haar verhouding met haar seuns en hoe dit uitdraai, is dit 'n baie ander prentjie. Afhangende van hoe oud ek moes wees by watter episode ons het nie kronologies geskiet nie. Party dae is daar net 'n bietjie skaduwee op my gesig gegooi. Ander dae het ek gesit vir ure wat hulle vir ons latex op ons gesig gesit het en regtig extensive make-up gedoen het en aging. Waar as jy in die verhoog, as jy in die spieël kyk, het jy eintlik skrik. Want jy lyk so baie spesiaal.